Goeiemôre julle, baie welkom by Kom ons gesels episode 48. Nou, ek lees net nou dat daar was 'n klein seentjie wat met 'n ou oom gepraat het en dit het gelyk amper op die prentjie asof hulle in 'n groot biblioteek is met klomp boeke en hierdie seentjie vra hierdie ou oënskynlike wyse oom, "Wat se werk sal goed by my pas? What career would fit with me?" En hierdie oom sê, om 'n mens te wees, daar is nogal min in daardie beroep. Nou, om 'n mens te wees beteken soveel dinge, nê? Nee? Ek dink vir sekere mense beteken dit amper soos die tale met lief van liefde om na iemand toe te kyk en te glimlag en hulle naam te hoor. Party mense, om 'n mens te wees, is dit om 'n geskenkie te gee of 'n drukkie te gee, aanraking te gee. Vir ander mense is dit om iets vir iemand te doen. So as 'n mens dan 'n bietjie dink oor wie's werklik word die mense in jou lewe, dan is dit ongelukkig soms so dat jy hulle maar dalk op jou een hand kan tel. Maar ek dink die belangrikste is as jy so 'n mens vir iemand anderster kan wees, dan gaan dit gaga gaga terug na jou toe kom. En ja, mens doen nie iets om ietsie terug te kry nie. Moenie my verkeerd verstaan nie, maar ek dink tog op die ou end van die dag, doen aan ander wat jy aan jouself gedoen wil hê, is die goue reël. So wees jy nou vandag 'n mens vir ander. Gaan wees daardie mens wat glimlag in die winkel by die till in Checkers as jy 'n bietjie moet wag. Gaan wees jy daardie mens wat die kar voor jou laat indraai. Al is jy net so haastig. Ja, en dit is moeilik vir my ook. Gaan wees jy daardie mens wat glimlag ten spyte van moeilike omstandighede. Want op die ou end is dit wat saak maak. Mooi Maandag vir julle almal.